Rihanna is 'n boeremeisie, kan 'n mens maar sê. En sy en haar broer Vian bly op hulle familieplaas. En ongelukkig het sy haar ouers verloor. Sy en Vian het albei ouers verloor. En nou probeer sy die familieplaas aan die gang hou. Is 'n bankier Rihanna nie, salvation army nie. Net 'n paar maande se uitstel. Jy weet jy gaan die plaas een of ander tyd moet verkoop. Die groot veiling is die dag voordat ek die bank terugbetaal. Ga my beeste verkoop, my skuld afbetaal en nie jy jou broer kan my keer nie. Emotioneel ja, sy moet haar man staan teen Mike Ferreira. Want hy's glad nie 'n goeie karakter of 'n goeie mens in die fliek nie. En ja, sy moet maar vir hom wys, jy weet, sy staan nie vir hom terug nie, maar dit is wel moeilik. Waar is my plek wat ek onthou? Ek bly nog wonder soor jou. Sal jy jou weg kan vind na my? Sal jy my alpad kry en bring 'n pleister vir my hart vanavond? Ek so alleen, ek mis jou elke aand. Want as die donker om my hart kom vou, wil ek jou sien, ek wil jou styf vir my hart. Dit is Oscarati.